Goeiemorgen Graad 8, so vandag begin ons dan met halvering van een lijnstuk. En ons begin met een lijnstuk. En een lijnstuk het een beginpunt en een eindpunt. En daar die lijn wil ons nou in precies twee gelijke dele deel, sonder om te meet. So sit ons passer op die een punt. En ons meet enige afmeting zolang hy groter as die helfte is van die lijnstuk. En ons trek vir ons een lichte boog. Ons stel nie aan ons passer nie en ons draai hem net om. Sit hem dan op die ander punt neer. En ons trek weer vir ons een boog. Nou gaan jy sien dat hy die punt sny en op die punt sny. En al wat jy nou doen is, jy verbind die twee snijpunte. En daar is jou lijnstuk in precies twee gelijke dele gedeel. My tweede constructie vir vandag is dan middelloodlijn. En ek begin weer met een lijnstuk. En onthou wat het ek nou nog sê, jy het een definitieve beginpunt en een eindpunt vir een lijnstuk. En ek sit my passer op die een punt neer, en ek meet enige afmeting, solang hy groter is as die helfte van my lijnstuk, en ek trek vir my een lichte boog. Draai my passer om, op die ander punt, en ek trek weer vir my een lichte boog. Ek verbind die twee punte, maar hy gaan nie reg deur nie. Hy lê bo op die lijn en ek dui aan dat die hoek 90 grade is. En nou het ek 'n middel doodregte lijn. My volgende konstruksie is dan loodlijn enige plek. So ek het in my vorige een een loodregte lijn in die middel van my lijnstuk gehad. In hierdie geval wil ek vir jou lijnstuk gee en jy moet enige punt wat ek vir jou gee uit daardie punt uit moet jy vir my een loodregte lijn konstrueer. So ons begin weer met 'n lijnstuk en jy kies vir jou enige punt. En uit daar die punt uit, moet ons nou een loodregte lijn konstrueer. So my eerste stap is, ek sit my passer op die punt wat jy nou net gekies het neer. En ek stel my passer so dat hy onder deur my lijnstuk gaan. En ek trek vir my een lichte boog. So nou gaan jy sien dat hy jou lijnstuk op twee plekke sny. Daai twee punte gaan jy nou gebruik om daai afstand daar te halveer. So sit ons punt passer op die een punt waar jy sny neer. En ek stel my passer groter as die helfte van daai gedeeltekie. Ek trek vir my ligte boog. Ek stel nie aan my passer nie, sit hom op die ander snypunt neer. En ek trek weer vir my 'n ligte boog. En dan gebruik jy weer jou punt om te verbind, maar onthou, jou lijn gaan nie reg deur nie en jy moet vir my aandui dat hy 90 grade op die lijnstuk lê. Right, graad 8, die vierde een dan vir die dag, dan is ons klaar vir die dag, gaan jy vir my 'n seshoek konstrueer, 'n reëlmatige seshoek, al sy sye ewe lank. So dat ons almal in dieselfde is, begin ons dan met 'n 30 mm sylengte. Jy sal sien ek teken aan die onderkant van die blok, so dat my seshoek boontoe lê. Met my passer meet ek dan nou hierdie basislengte wat ek nou gekies het. En ek trek vir my 'n ligte boog
naar boven toe. Draai my passer om, sit hem op die ander punt neer en ek trek weer vir my een ligte boog. En jy gaan sien dat die twee boogies mekaar nou sny. Steek passer op die snypunt neer en ek stel nie aan my passer nie. En uit die punt uit trek ek dan een sirkel. Ek hou my passer nog steeds dieselfde en vanaf die beginpunt merk ek hom af op die sye van die sirkel. En al wat jy nou doen is, ons verbind daar die punte wat jy nou net afgemerk het op die sye van die sirkel. En daar het jy 'n reëlmatige seshoek.